It's my feel good breakfast show. Dit is jou goed vol ontbytprogram. Ons is lewendig op SABC3. Jy kyk na Expresso. Nou, sweet peas of pronk ertjies soos wat ons hulle noem, is 'n regtig goeie en kleurvolle bydra tot 'n mens se tuin. En dis nou die regte tyd om te plant want binne maande spog jy met baie kleurvolle bosse in jou eie tuin. Willie Schmidt, hy gee so goed daarmee. Hy wys ons hoe om ons eie te plant. Goeiemôre, ek is Willie van Aspedistra Tuinsentrum net buite Stellenbos en vandag wil ek julle paraat kry om die regte ding op die regte tyd te doen. En dit is pronk ertjies te plant. So vir hierdie tuintaak het jy 'n lekker groot pot nodig met 'n wye bek, goeie potgrond en dan 'n raam waarin hierdie pronk ertjies kan rank. Dit gaan nie net funksioneel wees nie, maar ook sommer baie mooi. Jy kan nou jou pronk ertjie saad gaan kies. Deur te kyk, daar is 'n verskeidenheid van kleure beskikbaar en kies kleure wat mekaar kan komplementeer. Ek hou van lekker helder kleure, pers, rooi, pink, de mekaar. Maak ook seker mense kry ranktipe en jy kry dwergtipe. So in hierdie pot sal ons dalk meer 'n dwergtipe gebruik wat nie te veel rank nie. As jy heining het, kan jy dan die ranktipe insit. So jy kan jou pot vul met potgrond. Maak seker daar's goeie dreineringsgate. Druk die grond bietjie vas voordat jy jou saad insit. As jy nou jou saadjies insit, kan jy hulle so 10 cm van mekaar spasieer, net 15 mm diep, nie te diepie want dan gaan hulle nie opkom nie. Lekker vasdruk en plant die hele pot vol. So as al die pypies in is, kan jy dan nou jou metaalraam in die middel plaas. Hy het lekker lank voete wat hom gaan stewig vashou. So dit is baie belangrik om jou pot nou in vol sonlig te sit. Hulle het regtig son nodig om te kan blom. En dan gaan jy sien, na 3 maande gaan hierdie pot iets wees wat jou voete onder jou gaan uitvang.